Wanneer word ambisie werklik? Wanneer jy dink of wanneer jy begin doen? Jaco, wat vir my baie interessant is, is dat selfs klein aksies bou momentum. 'n Mens dink dis onbenullig en jy weet, dit kan maar verbygaan en dit is nou nie, dalk nie so nie, hulle wil groot spronge gee. Maar selfs klein aksies bou momentum. Dink is baie belangrik. Dis belangrik om te dink, maar dis die aksie en die doen wat die werklikheid bring. Ek ry vanmiddag gou-gou winkel toe en toe ek by die een stopstraat stop, kom daar 'n karretjie oorgery. Nou ek gaan nou nie die naam noem nie, want dan doen ons blykbaar reklame vir hulle, maar dis 'n sekuriteitsfirma. Die karretjie is verskriklik mooi toegedraai, wil ek amper sê, met artwork. Jy weet, hy lyk baie mooi en dan staan die naam van hierdie sekuriteitsmaatskappy daarop en ek dink onmiddellik toe ek dit sien, toe dink ek iemand moes dit gedink het. Kom ons maak ons karretjies van hierdie sekuriteitsmaatskappy so. En daai idee het ontstaan. Maar dit kon nie net by die idee gebly het nie. Iemand moes toe nou dit doen. En dit is wat vir my belangrik is. Dit hoef nie groot spronge te wees nie, soos ek net nou gesê het. Maar die klein konsekwent, en dit is die belangrike woord, die konsekwent aan mekaar aanhoudend. Daai klein konsekwente aksies sit alles aan die gang.